terug in tyd vandag. Onuitspreekbare gebeure wat skandalig was wat teen die boere uitgeoefen is in konsentrasiekampe. Die boere het goud gevind en die Britte het besluit hulle wou ons rykdom weer vat soos in die Kaap gedeelte. Maar slim, ander redes gegee oor hoekom ons onafhanklikheid wil wegvat. Die boere het die keer nee gesê en toe gerebelleer teen die Britte. En dis toe die Anglo-Boereoorlog begin het in 1899. Die Britte het reg gemaak vir die oorlog en hulle het oor die 500.000 soldate en offisiere gestuur Suid-Afrika toe, waarvan ons het 'n handvol boere was. Na 'n jaar se geveg besef die Britte dat die nuwe taktiek wat die boere gebruik het, naamlik guerrilla-oorlog, gaan maak dat hulle verloor en die boere gaan wen. Lord Kitchener stel toe voor dat hulle die boere se ondersteuning moet wegvat en toe ontstaan die konsentrasiekampe. En let wel, wie was nog voor die nazi's se konsentrasiekampe? Die Britte was eerste. Die boere se grootste ondersteuning was hulle vrouens en kinders wat die plase aan die gang gehou het en hulle vars kos voorsien het en die emosionele bystand gebied het. O, agter my. Is jy gereed? Hoeke stop vir 'n hobbel, as jy dit kan doen. Check nou skrik daai kar se gat af. Hy sê hier hou gaan nie stop nie. Dink ek gaan my sonbrille aan sit. Check like hierdie sonbrille. Wow, dis different. Wat doen jy man? Jy weet hoekom sweet ek? Ek weet. Hoekom? Die petrolpryse is reg op. Ja, hy weet die petrolpryse is bietjie. Ja, hy is so. Luister in verbande, plak en fix ons al ons wonde. Cheers. Antibiotica, maak ons alles reg. Ons gooi dit al in die water en ons smet dan al die kieme. Vitamin B complex sort ons uit oor nag. Maar hoe plak mense pleister in die diepste kantste duister? Hoe plak mense pleister op haar? Dis a speciale kaie vir die seelse diepste snuier. Ons is nie so. Geen wapens, geen vuur, geen muziek. Ek weet nie rarig wat beteken daai nie. Daai enigie het my, ek sê seker wat daai beteken nie, maar geen drank nie, geen hond, geen vuil goed te gooi nie, geen diewe nie. Wonder wie sal hier iets steel, in elk geval. 1041 kinders net in die kamp. Daar is baie kampe oor ons land, maar net in die kamp is daar 1041 kinders dood, onder 15. Waar het hierdie oorlog gegaan? Die Britte wou ons goud gevat het, wat op daardie stadium die Transvaal die top 3 in die wêreld uitgevoer het. Hulle het ewen Amerika verbygevat. So het dit hulle ander redes gegee hoekom hulle ons vryheid gaan kom vat in die Transvaal en die boere het net gesê nee. Hier is waar hulle al die begraafplaasbasies gekry het vir hierdie kamp, konsentrasiekamp. Het hulle almal herbegrawe. So ons gaan net vinnig vir julle beeldmateriaal wys van bo af net laat julle 'n groot prentjie kan kry van hoe dit nou lyk van bo af. Britte het ingekom, die plase verbrand tot die grond, die vrouens en kinders gevangenes geneem en konsentrasiekampe toe gestuur met net die klere aan hulle lyf. Hulle omstandighede in die kampe was ondraaglik en onaanvaarbaar. Die kos wat hulle ontvang het was eerstens nie vars nie, dan boone op 'n koppie meel of rys vir 'n ma en 3 kinders. Daar is nog steeds stories van glas wat ingemaal was van hierdie meel en rys. En baie kinders is dood hiervan. Families wie se mans nog geveg het, was die helfte minder kos gegee as die res. Daar is amper 28.000 dood, waarvan 80% kinders was. Ons moet in gedagte hou, die kampe was net 'n jaar voor dit gestop was. Die boere kon nie langer toelaat dat hulle gesinne sterf van honger en omstandighede nie. Hulle het toe begin onderhandel. Die kakies het ingekom met omtrent 201 miljoen pond om hierdie oorlog te veg. Plus minus 125.000 van hulle is dood.
Die konsentrasiekampe was opgesit om die boere af te breek. Want ons, die boere, sou hulle wen. Baie keer kan 'n mens nie figure met jou oog, maar die blote oog sien nie. En hierdie sagte woorde het 'n algoritme wat figure kan optel wat die blote oog nou nie raak kan sien nie. So ons het dit al by 'n paar plekke getoets. Hierdie is nou die eerste plek wat ons so duidelik 'n menslike figuur sien. Soms stel hy iets snaaks op en trek dit soos 'n klomp lyntjies, maar nog nooit bene, 'n nek en duidelike arms by enige plek gesien nie. So tel hy my op. Hy tel jou op met my lengte en alles. Ja, alles, jou liggaamsbou. Hier gaan 10 ander. Daar is iemand daar. Jonas, Cornelius. Kom, ons gaan na die volgende graf toe. Elke keer as ons nader kom, dan gaan die figuur verder weg. Sien jy dit?